Medegelowige, wat is die verskil tussen 'n Christen en 'n disipel? Ek lees onlangs 'n oulike boek oor disipelskap en hierdie persoon wat baie landwyd ook kursusse aanbied oor disipelskap, sê hy is baie lief om met hierdie vraag altyd sy kursusse te begin. Geef vir my 'n definisie van 'n disipel. En dan kry hy antwoorde uit die gehoor uit. 'n Disipel is iemand wat in die spore van Jesus volg. 'n Disipel is iemand wat oorgegee leef aan Jesus se wil. En dan op 'n stadium dan sal hy vra vir die gehoor: "Die van julle wat julle self as 'n disipel beskou, steek jou hand op." En dan vir daai oomblik is niemand in die gehoor ooit bereid om hulle hand op te steek nie. Sou jy jou hand opgesteek het as ons vir jou nou op hierdie oomblik sou vra, is jy 'n disipel? Meeste van ons is geneig om te sê, ja, ons is 'n gelowige of ons is 'n Christen. Maar in ons gedagte wanneer ons voor 'n keuse kom om te sê, is ek 'n disipel van Jesus, dan is dit asof ons aarzel. Want in ons gedagtes klink dit of 'n disipel so 'n rapsie in 'n klasverskil lê as 'n gewone gelowige of van 'n gewone Christen. En is natuurlik onwaar. Daar is geen klasverskil of rangordeverskil tussen 'n Christen en 'n disipel nie. Dis een en dieselfde ding. Enigste verskil, sou mens kon sê, is dat by baie nominale Christene kry jy die gedagte dat om Christen te wees is staties. Jy staan stil. Maar by 'n disipel is daar beweging. Daar's groei. Daar's verdieping. En al verskil eintlik wanneer ons sou kon sê ek identifiseer as 'n disipel van Jesus. Dan is dit dat ek ook kan sê per definisie dat ek hoop daar is 'n stuk geloofsgroei wat toenemend by my verdiep na mate ek my verhouding met Jesus aanpak. En in hierdie volgende paar weke wil ons met mekaar praat oor disipel wees en hoe dit my en jou affekteer. Ons verhouding met die Here. Wat is die essensies van disipel wees? En mag jy hierdie paar weke verrykend vind en saam die gesprekke in groei ook deur te luister na ander mense. Want dit is baie keer waar ons ander perspektiewe ook kry en leefwêrelde vir ons oopbreek. Kom ons bid saam. Here, ons bid dat U hierdie kursus sal seën en dat U vir ons sal wys, Here, dat ons as gelowiges nie in 'n statiese affære is wanneer ons praat oor ons verhouding met U nie. Om 'n disipel te wees is per definisie is ons besig om te beweeg. Ons is op 'n reis met U. Leer ons, Here. Bring verdieping, bring geloofsgroei in ons verhouding met U.